Oké, okay, goeienavond, lieve gemeente. Baie welkom. Kan julle vinnig net opstaan en vir mekaar die broederlike kus gee asseblief? Met ander woorde, gaan vir mekaar hallo sê. Nou, wil ek net vir vanavond vir ons inlei. Julle sien nou die vier, drie ooms en ek en Tannie Nanti hiervoor. Ons het vir Rias, julle ken vir Rias, hy is redelik oral by skole. Ek is nie seker as wat jy as identifiseer as jy nou nie een van die ooms is nie. Nee, ek is nog lekker jonk, julle is allemaal ouer as ek. Rias, en dan is dit oom Herman. Hoe oud is jy nou? 38. Okay. Oom Herman Kuske. En hy bou apps vir banke. In apps. En dan het ons eie oom Erik. En natuurlijk ek, Tannie Nanti. Jy mag nie vir my vrou oud ek is nie. Tannie Nanti is definitief ouer as 45. En ons het vir julle 'n bietjie geleentheid gegee in die laaste klompie weke om vir ons 'n klomp vrae in te stuur. En ek wil net sommer die vraag vra en antwoord. Hoekom juis 'n aand soos vanaand? En ek het my vrek gesukkel om uit te figure wat ons die aand gaan noem. Rias het vir my 'n paar oulike antwoorde gestuur en ek het hom toe flat geïgnoreer. So ons is nou by Q&A. Ons sal weer praat. Ek het dog TBH is 'n cool naam. TBH, nou niemand weet wat TBH is. Maar die boa is oud. To be honest. In siel en hart en lichaam. To be honest. Ja, to be honest. FYI, for your information. Ja, maar daar is soos 1990 gesê. Hoekom 'n vraag en antwoord aan te hê oor die geloofsvraag wat ons elkeen het? En ek het 'n paar antwoorde daarop. Want God het dit goed gevind en goed gedink om homself en sy wil aan ons in verstaanbare taal te openbaar. Met ander woorde, hy het homself vir ons kom wys en gesê, dit is hoe ek is, dit is wat ek geskep het en hoe ek het geskep het en dit is wat ek van julle wil hê as my skepsels in hierdie wêreld. So God het op 'n verstaanbare manier met ons gekommunikeer en homself aan ons kom wys. Want geloof is redelik. Baie mense sal sê nee, geloof is, jy knyp jou oë toe en jy wens dis waar. Dit is nie die geloof wat ons aanhang nie. Geloof is redelik. Met ander woorde, dit maak sin. Dis logies, dis rationeel. God het ons met 'n brein geskep. Jy parkeer nie jou brein daar by die deur as jy inkom nie. Jou brein, alles wat jy is, het God geskep en ons moet hom lief hê en dien met alles wat ons is, insluitend ons brein. Nog 'n rede is want ons Christelike geloof is wat ons noem 'n omvattende wêreldbeeld. Dit bied vir ons antwoorde op al die groot vrae van die wêreld waarin ons onsself bevind. Onder andere, wie is ons, wat doen ons hier en waarheen is ons op pad? En al die vrae wat jy van dit af kan aflei, al daai vrae word beantwoord deur ons Christelike geloof. Dis 'n omvattende wêreldbeeld en ons wêreldbeeld is op vele punte in stryd met die wêreld. So wêreldbeeld. So ons moet op 'n manier dit wat ons glo oor die wêreld en oor onsself en oor waar alles vandaan kom en waar alles op pad is heen kan onderskei van die antwoorde wat die wêreld op daai vraag gee. Ons moet kan sê hoe ons daaroor dink, hoekom ons so daaroor dink en hoekom ons dink dis reg om so daaroor te dink en nie soos wat die wêreld daaroor dink nie. En natuurlik dat ons dit wat ons glo op 'n verstaanbare manier aan mense kan oordra. Want ek glo ons as Christene maak, ons kan skade maak deur die manier hoe ons geloof uitleef. Ons kan die geloof bespotlik maak. Ons kan die geloof dat ander mense inkoop by die geloof verhinder. As ons maar net by 'n kinderlike geloof bly, lees jou Bybel, bid elke dag, my B-A-B-E-L, daai tipe geloof. Ons moet op 'n stadium, die Bybel, die Nuwe Testamente skrywers praat baie van, ons kan nie net aanhou melkkossies eet nie, ons moet op 'n stadium genoeg gegroei het dat ons vaste kos kan eet en self ook mense kan bedien met God se woord. Hosea 4 vers 6 is een van my kernteksversies wanneer dit kom by hierdie tipe gesprekke waar God gesê het, my volk kom om weens 'n gebrek aan kennis. Baie dankie om daar, excuse, ek het vele PowerPoints hier gesit. En ek het nie nou hand om die knoppie te drukkie. My volk kom om as gevolg van 'n gebrek aan kennis.
dit was nog altyd die geval gewees waar 'n mens of nie genoeg kennis van God het en sy woord nie, of waar 'n mens die kennis van God en sy woord verwerp, is daar skade en is daar swaar en is daar seer kry. En die kerk wat ons vandag ken reg oor die wêreld is in absolute chaos omdat mense nie meer die Bybel ken nie en omdat die bietjie wat hulle nog ken van die Bybel hulle nie vertrou nie. 1 Petrus 3 vers 15 is nog 'n kernversie wat ons vanoggend ook so bietjie met die gesinsdiens deurgesels het. Wees altyd gereed om julle te verantwoord teenoor elkeen wat van julle rekenskap eis oor die geloof wat in julle leef. Met ander woorde, jy moet kan sê wat jy glo en hoekom jy glo as iemand vir jou daaroor vra. Of as iemand jou uitdaag oor jou geloof, of as iemand jou geloof bietjie verkleineer of verdraai of 'n strooipop daarvan maak. Dis ons mandaat, dis ons opdrag as Christene, dat ons genoeg inhoud het, dit goed genoeg verstaan, dat ons dit op die oomblik kan verwoord. Wat 'n nut het ons as Christene vir God se koninkryk, as ons nie kan oortuigend sê wat ons glo nie, en hoekom ons dit glo nie. En dan een van die belangrikste dinge wat jy as 'n jong gelowige kan doen, is om vrae te vra. Ek weet baie mense sê, jy moet glo soos 'n kind, moenie vrae vra nie. Ek het 'n laaitie wat 6 jaar oud is, weet jy, hoe glo hy soos 'n kind? Hoekom? Hoe werk dit? Wat het papa nou gesê? Glo soos 'n kind beteken, vra soveel vrae as wat jy moontlik kan. Die moeilikste vraag, dalk die seerste vraag wat jy moontlik kan. God het nie geraamtes in sy kas waaroor hy skaam of bang is jy vind dit dalk uit nie. God wil hê. Hy het ons geskep, sê Paulus in Handelinge 17, geskep met die behoefte om hom te soek en om hom te kan ken. So, om vrae te vra is deel van hoe God ons gemaak het. Maar daar's ook 'n regte ingesteldheid wanneer ons vrae vra. Een van ons ou kerkvaders, Anselmus, so 1000 jaar terug gelewe, hy het gesê, jou ingesteldheid is faith seeking understanding. In ander woorde, jou vra moet gegrond wees eerstens in ek vertrou die Here en nou vra en ek glo hy sal vir my die antwoorde gee. Nie, ek wil eers die antwoorde op die vrae en dan sal ek glo nie. Hy werk nie so nie. God sê, vertrou my en dan wys ek jou. En dan nou oor die aard van vanaand se gesprek. Wat presies doen ons hier en hoe gaan ons dit doen? Ons klomp wat hier voor sit gee glad nie voor dat ons al die antwoorde het of selfs die finale sê op 'n klomp van hierdie vrae het nie. Ons antwoord in die gees van Romeine 2, gaan lees bietjie Romeine 2 daar van die helfte na die einde toe, met die lig tot ons beskikking. Dit wat ons van God leer ken het in sy woord, in persoonlike verhouding met God leer ken het, die baie navorsing wat ons oor verskeie onderwerpe al gedoen het, so ons praat met julle uit ons eie ervaring uit in die lig tot ons beskikking. En julle gaan ook heel waarskynlik, nadat julle vanaand hier wegloop, nog vrae hê. Of dalk meer vrae is waarmee ingekom het, moenie skrik as dit so is nie. Dis 'n goeie ding. Jy weet eers wat jy wil weet wanneer jy weet wat jy nie weet nie, né? En jy weet nie wat jy wil weet wanneer jy weet wat jy nie weet nie. So vanaand gaan jy 'n klomp goed hoor wat jy dalk nie geweet het nie en dan weet jy wat jy nie weet nie sodat jy kan weet wat jy wil weet. Maak dit sin? En ons gaan vir julle 'n klomp hulpbronne gee wat julle asseblief mee gaan moeite moet maak. Ek sal dit nou op die bordjie sit en weer aan die einde en ons het nou bietjie weer vir 'n slag okay Zoomer podcast gedoen met die graad 10s en ek het ook vir hulle gesê dat ek dink die neiging wat baie van ons het is ons dink van die vraag wat ons het is die eerste keer in menslike geskiedenis wat iemand daai vraag het en niemand gaan hom vir my kan antwoord nie. En as jy net so bietjie gaan soek en bietjie gaan vra met ander mense wat al 'n langer pad saam met die Here stap, kom jy agter nee, wat mense vra al vir 3000 jaar het dieselfde vraag en daar's baie goeie antwoorde al op hierdie vraag. So, moenie bang wees om vrae te vra nie, maar moet asseblief nie dink jy is die eerste ou in die geskiedenis wat met van hierdie vrae worstel nie. Nou, elke onderwerp, dis die laaste ding wat ek sal sê. Elke onderwerp wat ons vanaand aanspreek is belangrik, maar dit is nie elke onderwerp 'n heuwel om op te sterf nie. En wat bedoel ek daarmee? Nie elke onderwerp is ewe belangrik vir ons almal om 100% oor saam te stem, anders gaan party van ons hel toe en net die ander en net 'n paar van ons gaan hemel toe nie. Alraai, so die beginsel is die volgende: in essentials, unity. In die essensiële kernaspekte van ons geloof moet daar eenheid wees. In non-essentials, liberty. In die goed wat op jou eind nie gaan maak of jy hemel toe of hel toe gaan nie, kan ons bietjie vryheid hê en kan ons mekaar bietjie spasie gee. But in all things, charity. Die manier hoe ons met mekaar omgaan, moet altyd een wees van gemeenskap en van verdraagsaamheid en van liefde. So,
Julle sal hoor dat tussen die lot van ons wat hier voorsit, gaan ons oor party van die meer randsaakies, dalk nie heeltemal met mekaar saamstem nie, maar met die, oor die kerngoed is ons absoluut eens. En dit is nou goed soos oor wie is God, wat het hy kom doen in ons geskiedenis en wat verwag hy op die oind van ons. En dan die laaste enetjie, julle kan gou 'n foto neem van daai slide, die beste Bybelse getroue bronne, dis sommer net 'n paar wat ek gereeld gebruik. Dit is nou God Questions, The Gospel Coalition, Ligonier Ministries, Answers in Genesis en Cross Examine. As en, jy en ChatGPT. En ChatGPT. Gaan jy kan ChatGPT gebruik, maar gaan fact check toe. Hoe weet jy die Boas 'n millennial? Alles het 'n .org en goeders. En ChatGPT het al daai goeders. Om eens Google nie meer nie. ChatGPT net dan weet jy presies wat die antwoord is. Ek het al baie ek is besig met 'n thesis en ChatGPT het my al van die walle van die sloot gehelp met die Boas se gesprekke met ChatGPT is die Boas sê gains en dan stuur hy dit vir ChatGPT en dan sê ChatGPT yes. Ek gooi vir my foto van Rias uit. Ag. Okay. So dit is waaroor vanaand gaan en nou gaan ek die vloer oorgee aan Tannie Nanti wat vir ons gaan fasiliteer en ook antwoorde gaan help gee en oom Dani wat vir ons daar so die tegniese beampte gaan wees. Baie dankie. Here, dankie dat u vir ons in die woord sê dat die wat soek na u sal u vind. Dankie dat u sê dat u elkeen van ons gemaak het om te soek en te vind, dat as ons wysheid kort kom, dat ons dit van u kan vra. Here, en ek bid dat ons vanaand sal weggaan hier met 'n groter stuk sekerheid dat u vir ons baie lief is, dat u ons geskep het, maar dat u ons ook gemaak het met 'n doel. Here, help vir ons om mooi met mekaar te werk, om mooi met mekaar te praat. Here, en help ook vir ons dat as ons nie heeltemal saamstem nie, dat ons in liefde met mekaar ook daaroor sal verskil. Dankie vir die voorreg, dankie vir elkeen wat hier is vanaand om hulle kennis te deel. Heilige Gees, jy is baie welkom hier en wil u ook hier teenwoordig wees en ons lei. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Amen. Right. Okay, so daar's jou eerste vraag. Het Adam en Eva 'n naaltjie? Ria sê jy vir ons. Ria. So, ek was self nie daar nie, maar as die Boas se ma weer kom kuier, dan kan jy hulle vra sy was daar. Is dit jou antwoord? Ek weet nie. Okay, ek beloof dit kan net beter gaan van hier af. Okay, so het Adam en Eva 'n naaltjie gehad? Kyk, naalstringe is mos nou iets wat jy by jou ma kry. Ja. En as Adam en Eva mos nou direk van God afkom, dan is die aanname dat hulle nie naaltjie sou gehad het nie. Okay. Logies, nee. Lekker logies, mos net daaroor dink. Okay, volgende vraagie. Hoe oud is die aarde? Dis sommer net vir jou min of meer. Ons gaan net so 'n bietjie laat dat jy sien hoe werk slide hou. My antwoord bly dieselfde. Jy was hier daar nie. Die Boas ma. Moet ek vir die Boas ma vra. Alright, so oud is die aarde. Wil een van julle wat hier sit vir my sê, hoekom sê jy 1000 jaar? En die Bybel sê so. Okay. Wil een van julle, ietsie bylas by Carly, is die aarde miljoen jare? Of duisende jare, Herman? Ja. Ek is ook by die duisende, natuurlijk is dit nie vir my essential ding hierdie nie, maar ek is ook by die duisende. Ek dink wetenskap is, ek dink die mainstream wetenskap hier is verkeerd, wat hulle vir ons probeer propageer, maar ja, is nie essential nie, maar ek is saam met die 63%. Ek sal ook sê, ek is ook op die oomblik daar, maar dit hang van my af hoe ons die Bybel lees. Dit is volgens wat die Bybel sê waar ook daar staan. Daar is verskillende interpretaties ook, van die begin van Genesis, precies wat die type literatuur dit is, gaan ook een verskil maak. En as ek sê, op die oomblik denk ek, wat het sê, is dit is, die aarde is jonk, die heel al. Ja, so, stem saam met Herman, dat dit is nie essential nie, jy moet nie in een van die twee glo om hemel toe te kan gaan nie, maar, ek kan skien met julle so'n bietjie agtergrond gee, die, dis 'n wêreldbeeldvraag op die oend, is en op die oend, hoe verstaan jy dit wat ons in die eerste paar boeke van die Bybel lees, of paar hoofstukke Genesis 1 tot 11, voor God met Abraham 'n pad begin stap. So daar's verskillende sienings wat selfs Christene het oor hoe oud die aarde is, en dan het hulle verskillende teorieë daaroor. So jy die day age theory, wat basies sê dat
elkeen van die 6 of 7 skepingsdae is 'n era. Dan sê hulle, dan kan ons sê, as God sê 1000 jaar is vir hom soos 'n dag en 'n dag is soos 1000 jaar, dan kan ons sê my elkeen van daai dae kon 'n onbepaalde tydperk gewees het. En in daai opsig kan die aarde miljoene jare oud wees, terwyl Genesis 1 as 'n volgorde vir hoe God geskep het nog steeds waar is. Dan is daar die na die ander kant toe Christene wat sê nee, dis 24 uur daar na mekaar, 6 dae het God geskep, die 7de dag het hy gerus, en dan kom hulle by die duisende jare uit om, ons kan redelik akkuraat in die Bybel die ouderdomme van die lyn van Adam na Jesus toe vat, dit by mekaar tel, en dan kry ons omtrent dat daar so 4000 jaar se geslagte voor Jesus was, en dit bring ons omtrent by so 6000 jaar geskiedenis van die wêreld uit. En dan kom mense nou natuurlik maar hoekom lyk die aarde so oud? En dan is daar baie goeie navorsing al gedoen vir wat die vloed als aan die aarde gedoen het en hoe sedimentêre lae, want dis die groot ding, kyk al hierdie lae, dit moet miljoene jare gewees het wat hierdie goed neergesit is, oor 'n baie vinnige tydperk kon neergesit gewees het. Ander baie mooi antwoord wat mense nie te veel tyd hier spandeer nie is, vooral Christene vra die vraag, hoekom lyk die wêreld in die heelal so oud? Want God het dit volmaak gemaak. Iets soos die wonderwerk wat Jesus gedoen het by die water en wyn verander, hy het in 'n oogwink iets wat 'n proses is wat jare vat, het hy in 'n oogwink laat gebeur. Adam en Eva was nie eers as babietjies geskep en groot geword nie, hulle was as volmaakte mense, groot mense, geskep. So dit sou natuurlik God se prerogatief gewees het om die aarde te skep en so oud te laat lyk soos wat hy wil, omdat dit sy vreugde en sy plesier is. So net om vir julle daar agtergrond te gee, daar is Christene wat verskil oor hoe werk die ding en hoe lees ons Genesis 1. Een van die groot redes hoekom die hele ding van miljoene jare ingekom het, is mense wat die Bybel verkeerd wou bewys en vir God uit die prentjie het probeer kry, het gesê evolusie is die meganisme waardeur alle lewe op aarde ontstaan het en begin lyk iets soos wat dit lyk, en vir evolusie om te gebeur moet miljoene jare plaasgevind het, en daarom sê ons die aarde is so oud soos wat hy is. En ons as Christene kan nie met evolusie as die oorsprong van lewe saamstem nie, want dit haal vir God totaal en al uit die prentjie uit. Ek gaan gou vir hom Dani gee, hy het 'n mooi verduideliking van evolusie en hoe onmoontlik evolusie is om plaas te vind. Ek gaan nou nie, dit is 'n gesprek vir 'n ander dag en ons kan baie daaroor praat, en daar is nog 'n klomp ander vrae wat julle het en julle gaan, maar ek wil net graag sê, hierdie vraag, soos almal al gesê het, is nie noodwendig belangrik nie, of het nou 1000 of het miljoene jare is, op die ouene wat jy moet verstaan, jou heel eerste stinnetjie in die Bybel, staan aan die begin was God. Aan die begin was God, God het geskape. Of hy dit gedoen het in 1000 jaar, of 'n miljoene jaar, aan die begin God, en dit is die grondslag. Wat ons ook moet onthou, hoekom mense nou wil sê, maar hoekom hulle nie saam sê met die jong aarde filosofie nie, want hulle sê, daar is 'n klomp natuurwette, en die natuurwette, as jy dit in ag neem, dan moet jy, dan kan dit nie 1000 jaar wees nie, of 'n paar duisend jaar wees nie, dan moet dit miljoene jaar wees, want vir daai, byvoorbeeld, 'n ster wat 'n paar miljoen ligjare weg is, hoekom daai lig hier naartoe? Maar onthou, jy doen coding en skryf apps, die een wat skep, het die natuurwette ook geskep. En die een wat die natuurwet in plek gesit, is nie onderhewig aan die natuurwette nie. So as jy een coding skryf van hier moet een karretjie teen soveel spoed beweeg om van A na B te kom in een game, op jou ene, die code het gesê, die karretjie is daar van die begin af. So dan is hy nog nie op baie stadium onderhewig aan natuurwette van die rails, dus hoe vinnig die karretjie gaan beweeg nie. Voordat dit gebeur het, was dit onafhanklik van die natuurwette. So, op die ouene was niemand daar nie, en dit is moeilike dinge. Al wat jy hoef te onthou is, aan die begin was God, en God het geskape. Die volgende vraag, hier kom hy. Ek wil net gou, van my kant af, die idee van skepping en so is, dat allemaal wat hier so sit is geskape met 'n genetiese geskiedenis. Toe jy 'n babietjie was, het jy gesit met 'n sekere DNA wat afkomstig is van generasies van ma's en pa's en ouma's en oupa's. So ook Adam en Eva in die tuin, en alles wat jy sien is geskaap met 'n genetiese geskiedenis of eerder 'n genetiese potensiaal. Dit wat agter jou is en dan dit wat vorentoe lê. Dis hoekom ons kan sien dat as jy onder druk geplaas word byvoorbeeld, dan kom daar sekere eienskappe van wie jy is beter uit.
So as ons kyk na Adam en Eva, na die aarde, die Here het die aarde in so geskap met so groot genetiese potensiaal dat, ja, sure, dit lyk miskien vir jou wat verskriklik oud is, maar dis die potensiaal wat in elke liewe enkele sel van daai lê vir die toekoms wat voorlê. So daai geskiedenis praat van die moontlikheid wat voorlê, en dit is hoekom as mens baie keer na 'n klip kyk of na jou gene kyk, dan trek dit terug na Genghis Khan, is meeste van ons oerouers. Want dis daai genetiese potensiaal of geskiedenis wat in jou lê. So die Here ook die wêreld geskaap met 'n genetiese potensiaal. En dit kan baie keer, dink ek, misgis word vir iets wat verskriklik oud is. Ja, miskien net 'n laaste dingetjie oor dit. Die argument van evolusie is ook dat dat genetika word geskep, en dit was nog nooit waargeneem, en dit word gereken as absoluut onmoontlik dat nuwe genetiese inligting geskep kan word. Alles is net, dit word aan of afgesit, maar daar is geen nuwe inligting wat in 'n mens se genetiese kode ingesit kan word nie. Ja. Ja, is dit die Big Bang? Die kans dat die Big Bang waar is, is wat jy bakstene hier laat aflewer, al die bakstene wat jy by Build-it kan kry, en jy laat val die bakstene, en die bakstene val in precies die regte volgorde om hierdie gebou te vorm met sy vensters en sy rame. Is dit enigstens moontlik? Dis wat hulle sê die Big Bang was. Dis 'n groot ontploffing en toe is alles daar. So, nie moontlik nie. Nothing exploded into everything. Nothing exploded into everything. Kan jy? Ja, maar as daar niks was nie en God het gesê laat daar lig wees en ewe skielik is daar baie lig en goeters, dan is dit ook 'n redelike big doof. So ek dis ja, nie Big nie Bang nie, maar ek dink laat daar lig wees en soos doof. Jy sê nogal jy Moses afgeskrik, Moses het toe nog nie bestaan nie, maar jy sê hom afgeskrik het as hy nog bestaan het. So, hoekom het mense so oud geword? Ons lees van Noag wat verskriklik oud geword het. Ons lees van, ek dink dis net na Noag wat God gesê het, hulle gaan nie meer so oud word nie. Maksimum 120, maar tot dan het mense ver oor die 900 jaar geword. Wil jy iets sê? Enige ene. Ja, nee, so in die Noag verhaal sien ons baie duidelik dat God sê die mense jare sal nou 120 wees. En dan na Noag hulle op 'n stadium sê God se jare sal nou 70 wees en die wat sterk is 80. So mense sou die argument kon maak dat God doelbewus die mense se jare beperk het na die vloed. Ag, en dan is daar nou 'n klomp ouens wat teorieë het oor daar sou ons dalk kodes opgesluit in die ouderdomme. Ander ouens wat sê maar dit het te doen met die suiwerheid van die lig wat nou nog voor die vloed daar was, en ander ouens wat sê is omdat hulle vegetarians was. So daar's 'n klomp, want hulle mag eers na Noag mag hulle vleis geëet het. So tot en met Noag was almal vegetarians gewees. En so daar's klomp argumente rondom is dit nou 'n ware. Wag. Okay. Hoe weet jy almal was vegetarians tot na Noag? God het toe Noag hulle van die ark afkom, toe sê God nou kan julle vleis eet. Dis die eerste keer wat daar melding gemaak word dat die mense vleis mag eet. Tot en met toe was almal vegetarians. Ok, alright, shame. So niemand, hulle het nie in Namibia gebly nie? Nee. Alright, ek is sorry, jy kan, en toe het God gesê, ek is so, nou lewe julle nie meer so lank nie. God, ja wel, mens kan duidelik sien, God het die jare ingeperk. Mens weet nie of ander faktore betrokke was, dalk mediese goed of omgevingsfaktore of goed nie, maar daar is duidelik gesê, nou leef julle eers 120 en die volgende keer het God gesê 70 en die wat sterk is 80. Okay, die ou met die baard wat lyk of hy 900 jaar oud is. Ja, ek het 'n ander antwoord vir daai. Hoewel ook net hoekom ek dink daar's 'n rede is nie gefondeer op enige Bybelversie nie, maar Adam en Eva en daar was 'n paar mensies op die aarde gewees. Dit vat nogal redelik tyd om die hele wêreld te populeer. So as jy 40 jaar oud word, dan het jy net soveel kinders wat jy kan kry. As jy 900 jaar oud word, mense, jy kan nogal 'n dorpie populeer. So my so, idee is so dat hoeveel kinders dink jy het Eva gehad? Liewe ouers, ons weet nie, maar Adam en Eva het baie tyd gehad en niks wifi nie. So dit antwoord nou sommer die vraag ook, waar het Kain en Abel vrouens gekry? Hulle het met hulle sissies getrou. Ja wel, daar is mos nou ander teorieë oor daai ding, Deboa, wat ons nie miskien die mense met mekaar maak nie, maar dit is 'n lang tyd daai. En ja, ek was weer eens soos 'n tiener hier, maar dit is, ek dink jy het tyd nodig om sekere goeders te doen. Dit het daai tyd, alles het lank gevat. Dit is nie van kom ons ry gou iewers heen nie. As jy iewers heen wou gaan, moes jy stap. As jy iets wou maak of doen, moes jy stap. En veral met om die wêreld te populeer, om hande te hê om saam te werk. Ons lees nou die storie van Kain en Abel, maar dis
vir die res van die tyd Enoch en al die ouens, dit is 'n hele civilization wat geskape moes geword het deur 'n sekere aksie en hulle tyd nodig gehad. Almal hier is dan bo 13, so. Klink vir my almal is familie ook. As ek dan so luister. Ok, interessant. Wil iemand iets daaroor extra vra terwyl ons hier is? By oud word en 900 jaar leef en 220. Ok. Ek het vir jou 'n vraag. Hoe lank was Noag al op die ark? Wie sê Noag al was 40 dae nagte op die ark? Een van julle, hoe lank was hulle op die ark? Man, dit het 40 dae en 40 nagte gereën. Ja. Hulle was 'n jaar op die ark gewees. Was 'n hele jaar in die ark gewees. Kan jy dink hoeveel olifant mis was in die ark? Ja, het gehiberneer. Ja, so, hulle was vir meer as 'n jaar lank in die ark wat hulle gebly het op die ark. 40 dae, 40 nagte gereën aan mekaar. Okay. Right, volgende vraag. Okay, Deboa, wat beteken 'n kanon vraag? Beteken dit jy gaan iemand skiet met 'n kanon as ons dit verkeerd sê of wat? Okay, nee, die Bybelse kanon is die woordjie wat ons gebruik om te sê die standaard. So op 'n stadium was daar besluit oor die gesagvolle boeke wat in die Bybel hoort en toe sê ons dis die Bybelse kanon, dis die standaard. Dit is wat wat bepaal watter boeke ons glo gesag het en watter boeke nie en dit is eintlik wat 'n mens bedoel met die woordjie kanon. Dit is die standaard vir die boeke wat in die Bybel moet wees. Herman, ek gaan sommer vir jou vra. Wat sou jy as ek nou na jou toe kom en ek ken glad nie die Here nie en ek sit langs jou op 'n vliegtuig en jy vertel vir my van hierdie Bybel en die Bybel sê dit, dan sê ek vir my, hoe weet ek die Bybel is waar? Hoe kan ek weet die Bybel is waar? Wat sou jy my antwoord? Ja, dit's ek dink 'n mens moet natuurlik al hierdie vrae met baie caution antwoord, maar ek dink van die effektiewe maniere wat ek al gesien het, is ons almal weet wat sonde is. Ek het al baie ouens gesien wat vir ateïste of ek daar's 'n spesifieke ou wat ek aandink wat sy naam Ray Comfort is. Hy praat met baie ateïste en hy begin deur sy manier is hy begin deur ouens oor sonde te vra. Nou ateïs dink hy glo nie in sonde nie, maar enige mens weet het 'n innerlike tipe gevoel dat dat jy verkeerde goed doen. Natuurlik is 'n ateïs se gevoel daaroor nie dalk so akkuraat of nie so baie kennis daaroor soos ons nie, maar ek dink 'n mens kan daar begin, maar sodat jy die ateïs of iemand wat dan nou nie, ek neem aan jy het nou van iemand gepraat wat nie glo nie, maar sodat jy iemand kan begin inlei daarna toe, maar as jy dan spesifiek by die Bybel kom, ek is van die siening dat 'n mens eerste die skepper van die heelal vertrou vir wat hy sê en dan soos jy goed ondersoek kom jy agter dat alles in die Bybel geverifieer word. Wat ek daarmee bedoel is, ek is nie van die siening dat 'n mens die Bybel probeer bewys voor jy hom glo nie. Geloof is eintlik om die Here te vertrou vir wat hy sê. Nou ek verstaan as jy met iemand praat wat dalk nie van dieselfde agtergrond af kom nie, is dit 'n moeilike een, maar dis hoekom ek as jy my daai vraag op die spot vra, sal ek met die persoon wil begin praat oor sonde en die behoefte om 'n redder te hê en dan so na die Bybel toe probeer kom en gesê kyk wat die Here sê oor 'n paar goed en jy is welkom om dit te gaan om dit te gaan naslaan. Ek sal jou selfs aanraai om dit te doen. Dit is maar waar ek sal begin. Wil jy iets by sê oor dit? Ek is bly jy het geantwoord met jy begin nie net eers om die Bybel te probeer waar bewys van 'n wetenskaplike oogpunt af nie, want dit en al die kanon vrae sal ek sê is eerstens teologies en tweedens histories. So eerstens God het gepraat en as ons die Bybel sekere dele van dit glo, dan gaan ons die res ook moet glo. As ons glo wat Jesus ten minste gesê het oor die skrif self,
dan gaan ons die res van die skrif moet vertrou op 'n baie, baie diep manier. Want dis wat hy met die skrif wat in sy tyd bestaan het, ook gedoen het. So die, wat ons weet, die Bybel is waar. God het besluit om sekere goed te openbaar, en dit is opgeskryf in ons vertrou, hy preserve die woord, en dat hy het bekend maak vir die mense aan wie hy het wil bekend maak. En dis hoe hy sy kerk ook bou deur dit. Ja, ek hoor wat jy sê, maar baie keer dink ek, as ek nou ek vat in my Bybel, dan dink ek die Bybel is die enigste boek, en ek lees die boek net een keer. Ek lees hom een keer en dan is hy klaar gelees. Maar die Bybel is die enigste boek wat ek oor die koers van 35 jaar, wat ek regtig op pad saam met die Here stap, wat ek die Bybel kan lees en dis elke keer wat ek het lees, is daar iets niets. Elke keer denk ek, maar hoeveel keer is ek al hierdie Bybel en ek het nog nooit hierdie versie raak gelees nie. As ek moet dink, hoekom denk ek die Bybel is waar, dan denk ek, hoe weet die Bybel wat ingaan in my hart, wat in my kop ingaan? Hoe weet die Bybel om met een spesifieke vers met my te praat in een spesifieke omstandigheid? Wat is die kans dat as jy regtig, regtig 'n slegte dag by die skool gehad het, as jy regtig bekommerd was, as dit regtig nie met jou goed gaan nie, dat jy vanaand jou Bybel oopmaak, en jy maak oop by 'n boek soos Joshua wat sê, ek sê vir jou, moenie bekommerd wees nie, moenie bang wees nie. En dan denk jy, hoe die Bybel geweet, dis wat ek nodig het. So op 'n praktiese manier denk ek, dis die enigste boek wat ek ken, wat lewendig is, wat, en ek denk dis mooi, as jy 'n bietjie in geskiedenis ingaan, as jy gaan vat, julle het dalk al almal daai prentjie gesien, as jy vat van hoeveel keer die Bybel na homself verwys, as jy so 'n bietjie die Bybel gaan bestudeer, hoeveel keer hierdie verwys na hierdie verwys na hierdie, en hoeveel keer die Bybel oor en weer met mekaar praat, en dit is oor, nou moet jy my help, oor hoeveel jare geskryf? 1500 jaar tydperk, deur hoeveel mense? Deur 40 verskillende skrywers op 3 kontinente, in 3 verskillende tale, en van konings tot skaapwagters, mense wat geslagte van mekaar verwyderd was, nooit met mekaar kon konkel oor die inhoud nie, en dit vertel een verhaal. Het is onmoontlik dat dit nie kan waar wees nie. En net oor, ons praat ons so, die Bybel is op verskillende vlakke waar. Die Bybel is waar op 'n vlak, soos Tannie Nantino sê, wat regtig ene mense hart met 'n mens praat. Ek hou nogals van om ook na die feite te kyk wat vir ons, jy kan nooit sê, dit bewys die Bybel waar nie. Dit maak wat die mens noem, 'n kumulatiewe saak. As jy al die goed by mekaar sit, maak dit 'n baie goeie saak vir die waarheid van die Bybel. En die maklikste is om te gaan na die hoofkarakter van die Bybel toe, en dis Jesus. Kan ons met sekerte sê dat Jesus werklik bestaan het en dat die goed waaroor Jesus geskryf het, is werklik gebeur het. Dan moet jy die vraag vra, was die skrywers wat oor Jesus geskryf het betroubaar geweest? Dan gaan kyk 'n mens na ou soos Lukas, wat Lukas in Handelinge geskryf het. Hulle het, want ek kan nie eers onthou hoeveel nie, 180 verskillende non-essential details wat Lukas in Handelinge neergeskryf het, selfs oor die diepte van die see op verskillende plekke waar in Paulus hulle gereis het, gaan kyk, gesien hy goed is waar, het gesê, hy is 'n geskiedskrywer gewees, soos min ouens in sy era. Daar is ouens wat buiten die Bybel uit goed verifieer, hulle was nie Christene nie, hulle was Romeinse geskiedskrywers gewees, wat goed en mense verifieer, sê, die ouens het regtig bestaan, en daai goed het regtig gebeur, hulle het geskryf oor goed wat die disippels gedoen het, wat ons weet hulle gedoen het, 100 of 200 jaar later, die argument wat altyd vir my baie goed is, die feit dat die disippels so vasgeglo het, dat hulle vir Jesus uit die dood uit sien opstaan het, dat hulle bereid was om te sterf daarvoor. As het 'n leen was, sou almal van hulle gesê het, ek gaan nie vir 'n leen sterf nie, en hulle het almal bereid gewees om daarvoor te sterf. Hulle het 'n inskripsie gekry wat verwys het na Pontius Pilatus, hulle het Caiaphas, wat die hoorpriester was, toe Jesus gekruisig was, 'n sarcophagus gekry, net ongelooflike hoeveelheid feite, dan kan 'n mens na die manuskrip tradisie toe gaan. Daar is meer geskryf oor en nabij geskryf aan die tyd wat Jesus geleef het,
wat ons met amper meer sekerte kan sê Jesus het bestaan as wat ons kan sê ou soos Thomas Jefferson het bestaan. Daar's meer geskrifte oor Jesus. Daar's iets soos 26,000 manuskripte binne die eerste 200 jaar van Jesus se lewe. Baie nader as enigiets anders soos die Iliad of enige ander geskiedenisboeke. So as 'n mens gaan soek vir feite, net rondom Jesus se lewe. Wat nou nog dan te sê van die goed wat hulle oor die Ou Testamentiese koninkryke, oor Moses hulle se uittog, al daai goed gekry het, Dawid hulle se koningskap en Jesus wat 300 profeseë wat in die Ou Testament opgeskryf is oor hom nagekom het, man hulle het uitgewerk wat die kans is dat een persoon 300 profeseë sou vervul. Dit was 'n astronomiese getal geweest. Dis onmoontlik geweest. So jy kan al hierdie goed bymekaar sit en sê dit maak 'n ongelooflike goeie saak dat ten minste die storie van Jesus waar is, en as die storie van Jesus waar is, is dit 'n klein sprongetjie van daar af om net te kyk dat die ander goed net so waar is. Ek dink net 'n belangrike ding is met hierdie, wat is die beste antwoord as iemand vir jou vra is die Bybel waar? Wat die boas sê is reg, maar moenie dit doen nie. Wat gebeur is, jy gaan jouself baie vinnig vasloop, want julle almal sit nie noodwendig met alle informatie nie. En baie keer wat gebeur is, sê nou maar soos jy sê die geskrif, daar is so baie goed geskryf vir Jesus, dit kan ook net beteken hy was baie gewild. Dit bewys nie die waarheid van die historiese Jesus, ja, baie ouens stem saam met dit, en ek stem saam met wat die boas gesê het, moet my nie verkeerd verstaan nie, maar die beste antwoord is verskriklik belangrik. As jy in teologie ingaan gewortel word en jy hierdie goed gaan leer, is wonderlik, maar altyd onthou die Bybel is baie spesifiek oor as jy in gesprekke met sekere mense is. Jou beste antwoord gaan wees is om te dink dat jy het 'n verhouding met Jesus Christus. So jy is nie hier om vir iemand te verduidelik en verdedig hoekom die Bybel waar is nie, want ek weet dit, ek glo dit. Dis hoekom dit waar is en ek het baie studies gedoen en soos ons almal het baie tyd spandeer in die woord van God, want my beste manier om 'n verhouding met Jesus Christus te hê is die Bybel soos ons hom lees, soos julle hom daar het. So jou beste antwoord sal wees is om nie noodwendig dadelik, want daardie persoon soek vir 'n debat en dan gaan hulle heel moontlik met baie informatie sit, want iemand wat daai vraag vra, wil jou eintlik uitvang. Die Bybel waarsku ons deur daai brandende leeu wat rondloop of moenie met dwaase stry nie of moenie jou parels vir die varke gooi nie. So jou beste antwoord moontlik is en gaan doen studies oor die Bybel. Dis insane om te sien hoe 'n groot invloed en hoe op 'n perfekte tyd die storie van Jesus Christus gebeur het en al die informasie van dit. Maar as jy in daai lokval gaan val van iemand wil jou nou vasvra hier, so dan baie keer gaan mense sit en wonder. As iemand my vra is hoe weet jy jou vrou is lief vir jou? Hoe weet jy dis waar dat jou vrou vir jou lief is? Ek sê, want ek ervaar dit elke dag, dat sy haar lewe met my deel. En so dieselfde as iemand vir jou vra, is die Bybel waar, sê, want weet jy wat, ek glo dit, want ek het 'n verhouding met Jesus Christus, en dit is hoekom ek 'n verhouding met Jesus Christus het. Is histories en dit wat ek leer in die woord van God. Of jy nou met my saamstem of nie oor die waarheid van die woord, ek glo dit is waar. Ga nie met jou in 'n wetenskaplike debat kom, en ek dink dit was Jesus se plan ooit, om mense te probeer ooreed dat hulle, wat die woorde is nie, hy het hulle probeer ooreed wat liefde is en dat hy vir hulle lief is. En so dan kan ons gaan in 'n gesprek en sodra iemand dan soos Nanti ervaar die gees van God het, dan gaan hulle die Bybel sien en jy gaan nie vir hulle hoef te verduidelik hoekom die Bybel waar is of nie, want hulle gaan weet. Hulle gaan verstaan. So ek dink dit is die beste antwoord sal wees om wees versigtig vir sulke traps. Want iemand noodwendig wil nie weet of dit waar is of nie, hulle wil jou net uitvang. So sê want ek glo en ek het 'n verhouding met Jesus Christus. Ken jy hom? Ek dink dis belangrik wat jy sê, mens moet bepaal wie is jou gehoor, met wie praat jy. Vir party mense gaan dit belangrik wees om die ervaring te hoor wat jy gehad het, die geloofservaring. Vir ander mense, as hulle nie daarop uit is om jou verkeerd te bewys of in 'n trap te vang, gaan dit dalk belangrik wees om feite en argumente te hoor. Die disippels van Johannes wat na Jesus toe gekom het en gevra het, is u die Messias wat ons moes verwag het? Toe sê Jesus vir hulle, gaan vertel vir Johannes wat julle gesien het. Blindes sien, dowes hoor, lammes loop. Met ander woorde, hier is die bewyse dat ek is wie ek gesê het ek is. So bepaal jou gehoor, verseker, maar wees gereed om ook 'n klomp van hierdie interessante feite vir mense te gee. Daar's baie mense wat al die geloof 'n tweede kans gegee het, omdat hulle agtergekom het, maar die ding is rasioneel, redelik, feitelik. Dis nie net 'n klomp wensdenkery wat 'n klomp mense uitgedink het toe hulle hoog was op iets 2000 jaar terug nie. Oké, okay, ek het 'n vraag, volgende een, moving along, so besig my tyd uit te hardloop. Iemand hier wil weet, ek sê sommer dadelik, ja, maar ek gaan vir jou vraag, is daar diere in die hemel? Nee, ek weet nie, wie is die slimste?
my ma se hond is, ja. Myne ook. Ja. Gaan sa diere in die hemel. Sien, daar's nou 'n gelisse gelaaide ding nantie, want dis weer eens 'n ding van wat's die verhouding? Want jy gaan iemand verskriklik ontstel as jy sê nee, maar is die antwoord ja oor jy die persoon gaan verskriklik ontstel of oor daar iets, ek sal nog eintlik wil hoor wat my geleerdere vriende hierso dink teologies wat in die woord staan. Ek dink daar gaan diere in die hemel wees. Ek dink nie jou troeteldier gaan hemel toe nie. Daai is 'n harde een dalk, maar dit is dis hoe. Maar daar's perde, so daar moet honde wees en diere. Maar nie miskien is daar nuwe troeteldiere, ja. Kyk, ons glo mos kort, nee, kort. Ek is net ja, kort, sorry. Kort. Ons glo mos nie net in die lewe na die dood nie, ons glo in die lewe na die lewe na die dood ook. Dis een van die vrae wat nou gaan opkom. Glo jy in die lewe voor die dood? Ja, ons is nou daar. So, ek glo dat God gaan eendag alles nuut maak en nuwe lewe, ag nuwe hemel, nuwe aarde. Dit gaan weer wees soos in die tuin van Eden. Daar was diere in die tuin van Eden gewees. Dis deel van God se skepping, dis deel van God se vreugde gewees. So, ek glo 100% daar gaan diere in die hemel wees. Ek dink nie jou diere het 'n siel wat hemel toe gaan en jy gaan hom daar kry nie. So sorry vir dit, maar ek dink definitief gaan daar diere in die hemel wees. Okay, ek is klaar gepraat met julle. My hond gaan hemel toe. Maar nee, okay. Vraag oor die hemel. Kom ons gesels oor die hemel. Ons gesels oor die hemel, ons gesels oor wat gebeur met jou. Ons weet ons is in die hemel. So ek het 'n vraag wat dalk nie daar staan nie, nê. Nee. Maar almal sê, as iemand naby aan jou dood is, dan sê hulle ja, maar hulle kyk neer op jou uit die hemel uit. Gaan mense, is dit die waarheid? Of is dit iets wat ons vir mekaar sê om mekaar te troos? So, hy is so naby my, hy kyk neer op my en hy's by my. Of is daar 'n plek waar ons almal slaap, soos wat Paulus praat? En dan gaan ons almal saam as Jesus kom. Hoe werk daai na jy doodgaan? Almal kyk vir Rias. Kyk jy ook vir hulle? Draai nou jou rug na die kamera toe. Wil jy hulle ietsie sê dalk? Die boer weet ek wat moeilikheid soek. Moeilikheid soek. So daar ek dink daar is 'n tydperk voor die nuwe aarde en nuwe hemel waarna toe ons nou gaan as ons doodgaan. En eers met die finale judgment dan word die nuwe hemel, nuwe aarde geskep en dan is ons weer the future is physical dan. Dan het ons weer werk en ons het lewe en of dit ek weet nie of ons in die meantime ook dit het nie, miskien. Maar dan het daar's 'n nuwe hemel en nuwe aarde op die ou en waar ons nie net op wolkies gaan rondvlout nie. In die meantime glo ek daar's 'n plek Hades waar toe ons gaan. In die meantime en daar's 'n goeie en 'n slegte kant daarvan, soos die Lazarus en die rykman storie. Ek dink daai is 'n vir my 'n goeie opsomming van hoe dit lyk. As jy die storie waar Jesus aan die kruis en die ou wat langs hom gekruisig is vir Jesus sê, dink aan my wanneer jy in die ryk kom, dan sê Jesus vandag nog sal jy saam in die paradys wees. En dan vertel Jesus natuurlik die verhaal van Lazarus en die rykman wat hulle praat van Abraham se boesem. Abraham se boesem, paradys, Hades is basies dieselfde plek. Hy het 'n plek waar die goeie mense heen gaan wat in God geglo het, die mense wat nie in God geglo het nie. En dit is so half 'n voorsaal vir soos 'n wagkamer. 'n Wagkamer. Dit is al 'n bietjie in God se teenwoordigheid en maar daar's nog nie die nuwe hemel en nuwe aarde nie. Dis 'n tyd van rus, maar jy is bewus van wat om jou aangaan. Dis 'n geestelike voortbestaan. Jy het nog nie jou lyf, nuwe lyf gekry nie. Jou lyf is hier op aarde. En dan wag ons vir God se finale oordeel om dan nou in die nuwe hemel, nuwe aarde in te gaan. Okay, ek het 'n laaste vraag oor doodgaan, nê. Nee. Want julle verras nie vir my nie. Want ek wil op een plek lê dat dit maklik is om vir my nuwe lyf te gee. Is ek verkeerd? As ek so dink, Reas. My baard gaan nie brand as jy hom probeer veras nie. Vir my is dit ek's baie spesifiek oor dit. Ek stem saam met Erik oor die ons verstaan nie hemel en hel soos ek dink dit verstaan moet altyd word nie. Ons het idees en gedagtes van dit. Vir my is die wil van God nogal 'n redelike ding van dit. So jy moet jouself indink is dat van vandag af of van die oomblik wat jy hart vir die Here gee, is jy besig om in die koninkryk van God te funksioneer. Jy moet weet waar God wil hê jy moet wees. En dit stop nie voor die Here sê dit is genoeg, welgedaan my goeie wat sê my good and faithful servant. Ja, goeie en getroue dienskneg. Dankie Deboa.
En nou wat gebeur vir my is, ek het altyd, en ek het 'n paar pelle wat saamstem met dit, ek is nie heel noodwendig lus om in 'n mansion te luister terwyl my buurman in sy goue mansion kan daarin luister nie. Dit is nie my idee van 'n goeie tyd nie. So as ons ons hart vir die Here gee, sê ons vir onsself, ons mikpunt is nie die hemel nie, ons mikpunt is nie noodwendig wat gaan gebeur as ons fisies doodgaan nie, maar om vas te hou aan die wil van God. So, my idee van hemel partykeer is nie noodwendig as jy dink in die ou dae om een van daai konings of koninginne te wees wat kyk oor hulle vlaktes nie, maar dis om die William Wallace oorlog karakters te wees. Die Marines het te sê ding is dat Marines don't die, they just regroup. So as die Here van my verwag om as ek fisies doodgaan met 'n swaar daarso na die ander kant van Hades of Sheol te gaan en 'n bietjie te gaan beklei of te gaan evangeliseer. Dit is waar die Here wil hê ek moet wees. Die totale en al beste verduideliking van hemel vir my is die totale teenwoordigheid van God. As ek konstant in sy teenwoordigheid kan wees, kan ek nou in die hemel wees. As hy totaal en al afwesig in my lewe is, of ek nou fisies doodgaan of lewe, is dit hel. Dis die definisie van, en ons lees in die verlore seun daai storie van, die verlore seun het teruggekom en gaan partytjie hou saam met sy pa. Die oudste broer het nie gaan partytjie hou nie, want hy was negatief oor die ding gewees. So hy het homself weerhou van sy pa se teenwoordigheid. En dis die uitdaging van dit, om vir jouself te sê, hemel en hel, wat na die dood gebeur, nog steeds, waar wil God hê moet ek wees, en om daai passie uit te leef. Want dis regtig vir my groot ding, is dat ons moet, en ons moet verstaan dat, daar waar God wil hê ons moet wees, is miljoene keer beter en meer as wat ons kan droom of dink of verbeel. Dis daai Efesiërs wat sê. So vir my die idee van, ons fokus op die fisiese dood, want dit is 'n ding en ons, daar is 'n element van vrees partykeer van waartoe gaan ek gaan, en daar is tekens van, daar is iets na die dood. Vir ons is die belangrike fokus is dat, maar dit begin nou, die koninkryk van God begin nou, en as ek nou in God se wil is, as ek nou in 'n verhouding met Jesus Christus is, dan sal ek, as ek fisies dood gaan, in 'n verhouding met hom wees. As jy nie in 'n verhouding met hom is nie, en jy sterf fisies, dan gaan hy nie jou forceer om in 'n verhouding met hom te wees nie, so dan gaan daai afwesigheid daar wees. En dit is nou waar ons kom by daai hemel hel idee van, hê 'n verhouding met die Here, want dan kan nou al, maak nie saak wat gebeur fisies of die omstandighede nie, jy kan sy teenwoordigheid ervaar. Iemand het 'n baie mooi ding gesê, wat aansluit by dit, het gesê, for some people it's heaven all the way to hell and hell all the way to heaven. So daar's waarheid daarin om te sê, daar's 'n ervaringskomponent aan die hele idee van hemel en hel, maar Jesus het baie duidelik gepraat dat hemel en hel is ook 'n plek. Precies hoe dit gaan lyk en hoe dit gaan werk, ons kry snippets daarvan in die Bybel, en ons kan gevolgtrekkings maak en uit verskillende hoeke die ding aan mekaar probeer sit. Op die oomblik is dit belangrik, is jou verhouding met die Here so dat jy nou al deelneem aan die ewige lewe en nou al in sy teenwoordigheid in beweeg. Ek het 'n vraag vir Tebo. Dink jy die Here stuur mense hel toe? Sjoe. C.S. Lewis het nogal iets gesê wat ek saammee gestem het. Hy het gesê hell is locked from the inside. So mense kan nou baie meer as dit sê, maar net kortliks, ek dink op die oomblik die mense wat in die hel gaan wees is mense wat daar wil wees. As 'n mens sê die hel is enige plek waar God nie is nie. Mense dink hemel is 'n plek waar ek kan doen wat ek wil. Nee, hemel is jy is 100% in God se teenwoordigheid. En dan het ek baie respek vir 'n ou soos Christopher Hitchens wat 'n ateïs was wat gesê het heaven will be hell for me. Want hy verstaan, hy gaan in God se teenwoordigheid wees. Dit gaan nie 'n party wees of 'n pretparkie. Dit gaan God se teenwoordigheid wees. En om daai rede te gesê nee, as daar 'n hemel of 'n hel is, dan verkies ek eerder die hel. Ek jylle kan vir jylle jeugpredikant so maak. Is dit net, come on people, dit was 'n goeie antwoord. Dankie. Gaan ons werk in die hemel? Ek dink so. Ek dink ons gaan werk, ek dink ons gaan, ek wil dit kan wild wees. Jy kan gesê word, gaan colonize a planet en gaan farm, gemaak kos vir jylle heelal. Daar kan crazy goed gebeur. Wat is die ding wat hulle speel? Wat speel jylle? Is amper soos Catan. Mis nie Catan nie. Wat is dit wat julle nie Minecraft nie? Wat is dit wat julle so die plaasies bou? Minecraft. Hey, daai ding. Settlers of Catan, is dit waar van jou? Ja, maar daar's so 'n speletjie wat julle so, dan sê die kinders nee, maar dis nie violent nie, julle bou net stede. Clash of Clans. Dankie, Carly. Age of Empires. So iets. So gaan dit boereplaas. Volgende keer sal ons iemand jonger as 30 ook hier bo. Ja, maar miskien is dit omdat werk deel van ons is, nê? Nee. En van die begin van Eden af, as ons kyk na hoe dit gelyk het voor die sondeval, het Adam en Eva ook gewerk. Hulle moes die diere name gee en hulle moes heers en sorg.
En eerst met die sondeval het God gesê, maar werk gaan moeilik en sleg raak. So voor dit was werk nooit moeilik en sleg nie. Nee, se krijg. So, ja, ons gaan werk, wat anders gaan jy doen? Jy gaan baie verveeld wees as jy nie jouself besig hou nie. Ja, soos mens net terug gaan na Eden toe, baie interessant, ek dink baie van ons het die wanpersepsie dat die hele aarde was Eden gewees, heel in die begin. Daar staan baie duidelik in Genesis 2, God het 'n tuin geplant in Eden. En die werk wat die mens moes doen is om die hele aarde in Eden te verander. En dit is waar hulle dan nou op die oomblik fout gegaan het. So, as een mens na klomp van die gelykenisse wat Jesus vertel, een spesifiek is die een van die muntstukke waar God, of die talente, waar die eienaar 5 vir 1 gee, 2 vir 1, 1 vir 1, 1 en kom hy terug. En dan die wat nou die goed vermeerder het, hy gesê, soos wat Andreas nou gesê het, mooi so, goeie getrouwe dienstknecht, oor min was jy getrouw, oor veel sal jy aangestel word. Nou kry my so half hierdie idee, ook van die ander, jy sal oor soveel stede aangestel word, en jy sal oor soveel stede aangestel word, dat op grond van hoe mens, hoe getrouwe mens op aarde jou christelike mandaat uitgeleef het, gaan het op die ou end oorskakel na die hoeveelheid verantwoordelikheid wat God vir jou in die hemel gaan gee. As mens daar in 1 Korintiërs 3 lees, dis ook een van die vraag, dan kry my so half hierdie idee dat, partijmense, daar staan, allemaal van ons werk sal deur vuur getoets word, die fondatie is Christus, en wat die op die fondatie bou sal met vuur getoets word, partij het met strooi gebou, ander het met bakstene gebou, en ander met edelstene en goed, en dan op grond van hoe die werk dan hoe die vuur deurstaan, sal jy dan beloon word in die hemel. Ek dink dit gaan op die eind een beloning wees aan die ene kant dalk hoeveel jy vir God geniet, en aan die ander kant dalk hoeveel verantwoordelikheid jy kry om in die werk wat jy aan jou opdra. Ek dink 'n groot stelling, die werkwoord in die Hebreëse tekst is bietjie anderster, maar jou lewe gaan nog steeds vrug dra as jy in die hemel is. Jou lewe kan nog steeds vrug dra soos jy hierso sit, en het moet vrug dra, en het gaan, jy het 'n doel soos jy hierso sit. Purpose is soos your destiny, so jou lewe gaan vrug dra, nou, en enig in die hemel gaan jou lewe vrug dra. En dis die idee van werk, is nie werk in die sin van checks and balances, of jy gaan, daar is nie bank wind ook in die hemel, of, as jy seker nie, miskien die F&B, maar, jou leven gaan nog steeds iets beteken, die dag wat jy in die hemel is, net soveel of nog te meer, want jy is dan nader in die Here se teenwoordigheid, so dit is nie werk, dit is, of dit is werk, maar dit is ook die werk, dit is, jou leven gaan vrug dra. Verantwoordelikheid. Nou, die woord gebruik nie, oom. Vankie die week vir my geleer, mens moet makkelike vraag vraag. As jy dit nie vir Vankie kan verduidelik nie, dan het jy dit nie lekker verduidelik nie. So as jy nie weet van Vankie nie, gaan kyk bietjie op Instagram. Kyk op my TikTok, Instagram en Facebook, Rias Obi en Rias Oberholzer. Follow my, ek wil famous raak. Ons sal hierdie net sny uit die video uit neem. Ja. Vankie, so jy moet vir Vankie gebring het. Vankie sou goeie antwoorde gegee het. Okay, goed. Right. Ek is ook belangrik, Mantie. Jy is ook belangrik, okay, jy is ook belangrik. Goed, okay. So, terwyl jy belangrik is, nee, op kom ek graag vir Herman, ek het lanklaas vir Herman gevra. Herman, hoe weet jy die Here praat met jou? Hoe weet ek? Die Here praat met jou. Sit 'n velletjie uit. Sê weer? Sit 'n velletjie uit. Ja, ek, ja, dit is 'n belangrike vraag. Ek dink, vir my, ek wil nie eintlik daarvan om te sê vir my nie, want ek kan nie van postmodernism neem, nee, wat ek wil sê is my truth. Ja, my truth, ja. Nee, wat ek sal sê is, dit gaan dalk soos een antwoord klink wat 'n bietjie vaag is, maar kom ek probeer dit net goed verduidelik is. Ons het die woord van die Here, okay, ons het die woord van die Here, dit is wat die Here aan ons geopenbaar het. Ek dink dit kan so eenvoudig raak, soos dat ons stil word meer met die Bybel. En ek verstaan dit klink baie eenvoudig, maar ek dink, ek kan julle sê, ek doen dit nie altyd genoeg nie. En dat ons baie belangrike ding doen, en dit is dat die teks met ons praat, sonder dat ons iets in die teks in probeer lees, sodat ons gewillig is, om dat ons nederig na die tekst te kom, besef ons, weet nie alles nie, besef ook, dat ons dalk nie gaan hou, van wat ons lees en leer nie, want het gaan teen ons sondige natuur, maar dat ons bereid is, om
ons het nou al baie van die Here se vertroue gepraat, dat ons bereid is om die een wat ons geskep het, die een wat die heelal geskep het, te vertrou met wat hy sê. En ek wil net weer eindig om te sê, om stil te word. Mens gebruik daai woorde baie. Ek dink ons doen dit nie genoeg nie. Ek weet iemand soos Erik, ek weet nou nie die res van nie, ek praat baie met Erik hieroor, maar hy doen ook goed soos vas en so, en dit is alles om te probeer jou afhanklikheid van die woord in te zone daarmee. My Afrikaans is ook nie so goed soos de boas nie, maar ja, so dit is maar my antwoord. Ek wil daar bylas, ek dink dis wat ek ook so sê, die woord, die Bybel, is hoe God met jou praat primarily. Dankie. Ek weet nie of het nou beter of slechter gemaakt, die 10-10 en beter as ek self my hempan getrek het. Maar wat die woord praat met ons, en ons praat terug deur om te bid. So ek dink daai half inasem, uitasem idee, as mens dit gereeld doen, bid baie, en lees baie jou Bybel. Daai is belangrik. En dan al hierdie, dan gaan die gevoelens mens af en toe kry van, yes, ek voel God sit nou hierdie op my hart. Daai siklus gaan dit maak dat dit baie meer betroubaar is, dat jy weet wanneer dit van God afkom en wanneer dit van jou self afkom. Wanneer jy net self iets wil doen, en nou soek jy 'n gevoel rede om deur te volg met iets wat jy self besluit het al klaar. So lees die Bybel en bid en laat daai 'n siklus vorm in jou lewe. Ek dink Arsie Sproul het ook gesê, as jy wil hê die Here moet met jou praat, lees die Bybel. En as jy wil hê hy moet hoorbaar met jou praat, lees hardop. En ek dink dis die eerste plek is lees die Bybel. En as 'n mens die vraag dalk anders kan vra, hoe weet die Here wil graag vir jou iets sê, dan is dit dalk iets wat jy voor gebid het en jy wag vir die Here om vir jou antwoord te gee. Dit kan op verskillende maniere kom. Dit kan dalk 'n teks of twee wees wat jy raak lees iewers. Dit kan iemand wees wat vir jou iets in die oor kom fluister en dit bevestig wat jy gevra het. Dit kan 'n ervaring wees wat jy het wat bevestigend is of op 'n manier insleutel by dit wat jy van die Here gevra het. En klomp verskillende maniere hoe die Here net goed rondom. Ek het een keer op universiteit het ek 'n verskriklike man 'n slegte maand agter hulle gehad en regtig ervaar die Here swerf my al weg en ek het so begin bid, Here, ag wys tog net vir my dat U nog steeds by my is en ek ry die dag so met my fiets daar in Merriman op in Stellenbosch en daar kom 'n kar verby gery met so groot op sy venster geskryf Jesus is Here. En dit was vir my daai bevestiging van ja, die Here is by my. So sulke simpel goedjies, klein goedjies waar die Here vir jou ook net op 'n manier met jou kan praat, iets bevestig wat jy van hom afgevra het. Ek dink wat my baie keer help is om te weet, daar gaan een van drie stemme met my praat. So dis of ek wat met myself praat, of dit is, noem my die duivel as jy wil, of dit gaan God wees wat met my praat. En as ek baie hard in my hart voel, ek moet iemand bel en vir hulle bid. So jy weet net, jy moet nou vir iemand bid of jy moet hulle bel. Nommer 1, gaan die duivel dit vir my sê? Gaan die duivel vir my sê, bel jou vriendin en bid? Verseker nie. Gaan ek wat nie noodwendig daarvan hou om so in mense se vuis te wees en lovey-dovey met, dit kom nie uit myself uit nie. So dan moet dit die Here wees. Dieselfde as jy weet, as jy voel, ek moet nou vir hierdie ou R500 uit my beursie uithaal. Weer eens, gaan die duivel wil ek met my geld weggee? Nee. Gaan ek my eie geld wil weggee? Nee. So wie moet dit dan wees? So dit help my partykeer om te dink, wie is daai stem wat ek nou hoor? En dan om te gaan sê, maar is dit wat die Bybel sê? Gaan kyk, wat sê die Bybel? Okay, dit het my gehelp. Ja, ek dink in die boe, jy moet hierdie neerskryf, dit is een stukkie wysheid vir jou. Jy gaan nie die Here se stem erken, voor jy hom nie leer ken nie. En ons leer ken die Here se stem in die Bybel. So as jy gaan sit met die Nuwe Testament en jy lees alles wat Jesus gesê het, daai rooi goedjies in die Bybel, en jy sit met die Ou Testament en jy lees wat God gesê het en sy mense gesê het, as jy hom leer ken en sy stem leer ken, gaan jy sy stem erken buiten die woord van God ook. Dus daar is maas wat hulle babas kan oorhuil tussen 300 babas wat huil. Julle sou weet, jou ma ken jou stem redelik goed, en as jy mama, dan weet sy presies, maar as jy mama, so dis nie my dogtertjie nie, en so, ja, dis 'n bietjie rof wees, maar dis die idee van, ons leer ken om nie genoeg om hom te herken, en dis die uitdaging, ek dink, en ek sien dis een van die mees gelikte vrae, so wat, wanneer jy vir 'n teken van die Here afvra, weet jy wanneer dit regte teken is, soos Tannie Nantie gesê het,
leer ken hom en dan sal jy erken of dit 'n teken van hom is of nie. So 'n nuwe Porsche in die driveway is heel moontlik nie van die Here af nie, so jy sal dit erken as weet jy materiële goederes is lekker, maar nie noodwendig so belangrik vir my verlossing en evangelie nie. Want ek leer ken die Here in die woord van God en so kan ek hom erken. Ja, net 'n ander simpel voorbeeld, soos as ek weet dit is seker nie relevant steel, daar lê ietsie wat ek verskriklik graag wil hê en daar's niemand daar nie. Dan denk ek, o, maar die Here het dit vir my gegee. Hy het dit daar neergesit. Maar ek weet dis iemand anders in wat dit daar vergeet het. Dan weet ek mos omdat ek die Here ken, dis nie reg nie, kan nie dit doen nie. Ek kan dit nie, want die Bybel sê ek mag nie steel nie. Dan weet ek mos die Here gaan nie op daai manier vir my voorsien nie, nee. Okay. Alright, volgende ene, let's go. Wat is daar? Lees daar. Hoe kan 'n God wat goed is en liefde is soveel seer toelaat? Ek wil net kyk hoeveel tyd het ons. Ons het nog so 15 minute. Kan ons dalk by 'n bietjie van daai praktiese tiener vrae uitkom? Net so voor ons klaar maak. My vraag een is rof prakties. Dit my wakker gehou in die aand. Okay, hoe kan God wat goed en liefde is soveel seer toelaat? Goed, antwoord hom. Ek weet 'n boete antwoord vir daai. Nou, hy jy kan my vraag en jy wil my antwoord nie. En jy het 3 minute om te antwoord. Oké, okay, so hierdie vraag is een van die mees gevraagde vrae, dink ek, van alle tye. Hy het selfs 'n naam, hulle noem hom die Theodicy Question, die Theodicee vraag. So as jy dit wil gaan Google of YouTube, Theodicy. Daar's baie verskillende maniere en verskillende hoeke hoe jy die ding kan benader, ook verskillende maniere hoe mense die vraag vra. Een van die vrae wat ouens gewoonlik vra is, oké, so hierdie een is een, hoe kan 'n goeie God slegte goed toelaat? Hoekom het God nie daai ou gekeer om daai mense dood te maak, hoekom het God dit laat gebeur? So dis al hierdie vrae oor hoekom ons voorveronderstellings van God, maar God doen goed wat teen ons voorveronderstellings van God is. Die belangrikste plek om te begin wanneer 'n mens hierdie vraag vra, soos wat Herman hulle ook nou gesê het, is jy begin by, is God betroubaar? Is hy goed en is hy liefdevol? En as jy op daai drie vrae ja kan antwoord, dan gaan ons na, maar okay, maar hoe maak ons dan sin van boosheid in die wêreld of mense wat seer kry of mense wat swaar kry? Een van die variasies van die vraag is, hoekom gebeur slegte goed met goeie mense? En ook daai vraag hou van antwoord is, daar's nie een goeie mens nog ooit op aarde gewees nie, sê die Bybel vir ons Romeine 3, behalwe Jesus, en wat het ons met hom gemaak? Ons het hom gekruisig. So, as God van alle slegte mense ontslaa moet raak, moet hy ook van my ontslaa raak. As God van alle boosheid ontslaa moet raak, moet hy ook van my ontslaa raak. So die feit dat ek hier sit, is 'n testament vir God se geduld, God se liefde en God se goedheid. Want as hy van alle boosheid moes ontslaa raak, moes hy van my ook ontslaa geraak het. 'N ander baie mooi antwoord op hierdie ding wat natuurlik weer 'n klomp vrae het is as die sondeval nooit gebeur het nie. Die Rooms-Katolieke het so 'n manier om na die sondeval te verwys in Latyn hulle praat van 'n happy fault of 'n happy accident. That gave for us so great a redeemer. As daai sondeval nooit gebeur het nie, het ons nooit vir Jesus gehad nie. Sou ons ook nooit 'n voller prentjie van God se wese gesien het, God se geduld, God se geregtigheid, God se woede oor sonde en boosheid. As alles net was soos wat dit in die begin moes gewees het. So, ons kom eintlik op die ou end altyd terug by Romeine 8 vers 28. God sal alles ten goede laat meewerk vir die wat hom liefhet en die wat volgens sy besluit geroep is. Nou, daar's 'n klomp goeie antwoorde vir die aard van boosheid en hoekom is daar boosheid en hoekom laat God boosheid toe? Ek het nie nou tyd om dit alles in te gaan hierdie as wil 'n antwoord gee. Ja, vir my is die Here se liefde en ons lees oor die Here se teenwoordigheid is die lig. En as jy die lig afsit is dit donker. Jy sit nie die donker af om dit lig te maak nie. As jy dit reg kry om die donker af te sit, laat lig raak. Asseblief praat met my want daar's geld in dit. Maar die afwesigheid van liefde, want donker is nie iets wat bestaan nie, dis die afwesigheid van lig. Seer in dieselfde sin, jy voel hom in die ervaring en is verskriklik. Dis die afwesigheid van. So dis hoekom ons as mense raai liefde die verteenwoordiger. Ons moet die lig aansit sodat die duisternis kan. Ons moet daai lig verteenwoordig wat hierdie duisternis sny en dis baie keer die gevoel van of in die geval van seer en pyn is dat is oor daar nie lig is nie. So sit die lig aan. Dit beteken nie noodwendig gaan beter voel nie, maar die Here se teenwoordigheid en liefde gaan in daardie situasie kom en die donkerte verdryf.
Het Steve Hof weer nie, liekie sy die ligte aan. Hy sê sy die ligte af. Dis ook om ek het nie mag speel op kanaal 7 nie. Goed, ek het 'n paar laaste vrae vir jou. En dis meer dalk tienervrae, moraliteitsvrae. Dis goeters wat relevant is vir julle. Ek lag nou, as Ivory was het hy gesê, nee, gee vir iemand anders, gee hom vir iemand anders. Die goed oor tiener wees, oor mag ek 'n krop top dra? Hoe ver is te ver? Gaan ek hel toe as ek te ver gaan? Mag ek rook? Hoekom mag ek nie rook nie? Mag ek yoga doen? Al hierdie mags en magnies en moed en moenies. Daar staan in Psalm, 'n jong mens sou soms hoe hou 'n jong mens sy lewe skoon? Deur om te hou aan die woord. Maar hoe doen ek dit prakties? En daarby wil ek sommer ingooi. Hoe weet ek hierdie ou of die meisie is die regte ou of meisie? Kan ek net vinnig haar eerste vraag antwoord? Want ek dink dis ek dit 'n klomp vrae is, gaan ek hel toe as ek dit, gaan ek hel toe as ek dat, kan ek hemel toe gaan as ek dit. Iemand het ook gevra, as ek belydenis van geloof afgelê het, het ek 'n reguit paadjie hemel toe? Is waar wat neerkom? Nee. So hoe gaan ek hemel toe? Johannes 3 vers 16. As jy in Jesus glo. OK, so die enigste ding wat nodig is vir jou om gered te wees, is geloof, nie gehoorsaamheid nie. Ons kan nie met werke gered word nie. Met ander woorde, ons kan ook nie met werke verlore gaan nie. Geloof, maar 'n ware geloof sal gehoorsaamheid produseer. As dit nie 'n ware geloof is nie, sal daar altyd ongehoorsaamheid wees, en dit sal 'n ongehoorsaamheid wees wat ons nie aanspreek nie, en dit sal 'n ongehoorsaamheid wees wat ons nie plan nie. So, al wat nodig is vir 'n reddende geloof, is om Jesus te vertrou, en 'n reddende geloof sal gehoorsaamheid produseer. So, nee, ek gaan nie altoe as ek seks het voor die huwelik nie, maar as ek werklik in Jesus glo, as ek werklik gered is, sal ek gehoorsaam wees en dit nie doen nie. Ek sou sê, iemand wat seks het voor die huwelik, en 'n klomp van die ander goeters doen, wat op dieselfde vlak is, seks het voor die huwelik, en het pla hulle glad nie, en hulle is nie van plan om daarvan af te sien nie, hulle word nie aangespreek nie, ek sal betwyfel of so 'n persoon regtig 'n reddende geloof in die Here het. Ja, ek wil 1 Korintiërs 6 vers 9-11 is my 'n goeie verduideliking van hierdie ook, of 'n goeie, sal ons sê, 'n voorbeeld. Paulus gee daar een van sy lysies, van, weet julle nie dat hierdie hele lysie van sondaars nie hemel toe sal gaan nie? En dan sê hy, en so was julle ook. Maar julle het julle laat was, en julle glo nou. So, ja, as jy daar, almal doen verkeerde goed, as jy klas 6 gehad het voor die huwelik, en jy repent nie daarvan nie, jy dink nie dit is 'n probleem nie in jou aan, as dit deel is van wie jy is, as dit jou leefstyl is, enige van die sonde op die lysies, dan ja, dan gaan jy hel toe gaan, want dan glo jy nie in God nie, dan is dit nie 'n ware geloof nie, so wat Jakobus sê, wys my, of as jy geloof nie werk het nie, is dit dooie geloof, dan is dit 'n ware geloof nie, maar geloof is al wat jy red. Moet nie so afkyk in die hele twee daar op die hoek. Of het jylle... Afkyk? Jylle kyk so af. Ons moet nie vir ons kyk nie. Ons dink diep. al hierdie moraliteitsvrae, ek net hier so inkom, is vandag wonder jy oor, is dit verkeerd, morgen gaan jy een ander ding kom, want morgen word iets anders op sosiale media geplaas en goeders, en allemaal maak groot baie daar. Hy klim nou met die linkervoet uit die bed uit, en dan is dit nou een groot debat, is dit nou verkeerd of nie. Daar is baie van hierdie dinge wat altyd gaan vraag wees, maar dan, omdat die Bybel nie noodwendig iets spesifieks daarover sê nie, dan wonder ons daarover, is dit nou reg of is dit nou nie verkeerd nie. Nou, die Bybel, nergens in die Bybel staan dat jy mag nie rook nie. Nergens in die Bybel staan dat jy mag nie vape nie. Nou wonder ons, maar is dit nou reg of verkeerd? Maar nou die ironie is, die Bybel sê, jy moet nie seks vir die huwelik, dan wonder nog steeds, is dit reg of verkeerd. So begin met die goeders wat die Bybel reg oor uitgespreek het en sê, okay, kom ons vat dit as swart en wit, maar die ander goeders gaan meer oor beginsels gaan, en gaan oor waardes gaan, en nie oor wat is reg en verkeerd nie, maar wat is waardes en wat is beginsels. En as dit op die ouene ding is wat jou verhouding met die Here skade aan doen, leave it, moet dit nie doen nie.
my dogtertjies is hulle saam met my in die huis en goeders, nou is ergens ietsie wat krap en hulle doen ietsie, dis nie noodwendig gereël in die huis nie, maar dadelik weet hulle, dit wat hulle nou gedoen het, maak is krapperigheid tussen ons verhouding. Dan hoef ek nie eens te sê, dat het, hey, kom ons maak nou reël oor dit nie. Want hoekom? Dit gaan oor die verhouding. So, weer eens, moet nie oor die lysie gaan, maar wat is reg, wat is verkeerd nie, want dan wil jy net die tikboksie doen, hey, gelukkig is hy nie op die lys nie. En maar môre is daar iets anders te, wat nog nie op die lys gekom het nie. Weer eens, daar is goeders wat klaar op die lys is, wat die Bybel klaar gesê het. Begin daar. En dan gaan oor 'n waarde of 'n beginsel vraag. En is, as jy ongemaklik is met as die Here hier langs jou staan terwyl jy dit doen. Weer eens, is daai what will Jesus do tipe bankie goeders en so, maar moenie, daar's een stapje verder. Nie what will Jesus do nie. What will he say if he's next to me? Sal hy dit saam met my doen? Gaan hy saam met my hierdie ding aanpak? En dan is dit meer 'n kompas vraag as 'n is dit reg of verkeerd vraag. Dis wat ek wou bygesê. Dankie. Ja, ek dink ook net 'n maklike begin vir enige van hierdie vrae is as jy begin met is dit 'n sonde as is jou oriëntasie klaar verkeerd. Jou rug is na God toe en jy vra hoe ver kan ek van God af weg beweeg voordat ek in die donker in beweeg? Vra eerder die vraag sal dit eer bring aan God as ek dis een baie beter manier om die vraag te vraag as, is dit een sonde of is dit verkeerd as ek? Ek wil net gesê, natuurlijk stem ek saam met alles. Ek besef nou, onderliggend vir al hierdie goed is, watse type goed kan ons doen om, om uit die hel uit te bly, of kan iets maak dat ons in die hel kom of so. En ek wil net vinnig sê, dink ek, wat ons moet besef is hoe die situasie is, wie ons is en wie God is, want onderliggend dink ek, lê hier 'n tipe van siening, dat ons op een of ander manier goed genoeg kan wees, om in die hemel te kom. Die boot nou net genoem, daar is geen goeie mense nie, nie een van ons wat hier sit, nie een van julle, sê ek wat het sê nie, dit staan in die Bybel, daar is geen goeie mense nie, en alhoekom ek hierdie punt baie keer na vore bring met baie mense waarmee ek praat, want ek dink, dit is 'n belangrike ingang tot ons geloof, want, as ons verstaan hoe ernstig die situasie is, en ons verstaan, dat daar niks is wat ons kan doen, afgesien van die Here Jesus aangryp met alles, dink ek dit is 'n wonderlike ding om te besef en net vinnig om dit te illustreer. Ek het een keer 'n ding gesien. Paul Washer het gesê, ek het een keer 'n ding gesien. Iemand het vir hom gevra wat is die ernstigste sonde? Toe sê hy wel alhoewel dit nou nie Bybelse vraag is, dink hy nie, maar toe sê hy kom ons maak dit so. Wat is die eerste gebod? Die eerste gebod is jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, siel, krag en verstand. Nie een van ons wat hier sit, het dit al ooit vir 'n oomblik gedoen in ons lewens nie. Nie een van ons. Die Here verwag perfeksionisme. In Matteus 5 vers 48 sê die Jesus, be perfect, ek weet nie Afrikaans, be perfect like my Father in heaven is perfect. Dit is die standaard, omdat die Here heilig is. Net vir 'n kontras, so niemand van ons het dit nog ooit reg gekry nie. Net vir 'n kontras, Christus het dit nog nooit nie reg gekry nie. So, ek dink wanneer ons kan besef die ernstigheid van ons situasie as ons nie gered is nie, en ons kan besef ons enigste hoop is om Christus aan te gryp met alles wat ons het, dan dink ek, is baie van hierdie vrae, ek wil dit nie useless vrae noem nie, maar dan kyk ons anders na hierdie tipe goed. So dit is prakties. Skus, ek wil net sê ons moet klaar maak. So miskien met jou so opsommend ietsie. Ek wil net hierdie is mooi. Dis baie wolkie. So moenie. So die feit dat jy die vraag hier neergesit het en ek dink is 'n belangrike ding om te verstaan, want die ooms het nou baie goed gesê, as jy vir jouself moet vra is hierdie reg of verkeerd, dan moet jy miskien bietjie stil staan en net vir jou gaan dieper ondersoek doen. Die regte goed wat ons doen, vra ons nie altyd is hierdie die regte ding om te doen ja of nee nie. Jy doen dit. En hoe nader in Jesus gaan beweeg, hoe meer gaan jy agterkom. Maar as jy vir jouself moet vra, is hierdie reg of verkeerd, dan moet jy vir jouself vra, okay, kom ek lees eens bietjie meer oor dit. Dit is verskriklik belangrik, want dit is prakties. Ons doen nie goed oor ons hel toe gaan of nie, ons doen goed, want God wil en ons is gehoorsaam. So, 'n goeie tip is, as jy vir jouself vra, is hierdie verkeerde ding, stop, en dan doen 'n bietjie navorsing, so as jy vra, mag ek 'n handjie vashou? Sê, weet jy wat, ek dink die hand vashou is nie, okay, mag ek al swinkie gee,
Okay, sal ek haar 'n swinkie gee voor haar, pa? Nee, hy gaan my slaan. Okay, miskien moet ek haar nie 'n swinkie gee nie. So, jy is slim genoeg om net vir jouself te vra, as ek vir myself die vraag moet vra, is dit reg of verkeerd? Heel moontlik verdien daardie vraag 'n bietjie tyd. En hoe nader jy aan Jesus gaan beweeg, hoe meer gaan hy jou help om in 'n verhouding met hom te wees. Maar prakties, toets jouself. Okay, want ons is nog, ek dink die maklikste manier is ons almal is dom. En ons kort Jesus om ons te help om minder dom te wees. En iewers eendag as ons baie naby is, gaan ons voel ons is slim, maar dan gaan jy nog steeds. So, net prakties, moenie tot jy weer die Here sê yes. En dan baie van hierdie goed gaan geantwoord wees, deur, okay, die Here sal nie vir my sê ek moet hierdie doen nie. En dan doen ek dit nie. Okay. Het dit jou gehelp? Het dit jou gehelp? Moet ons dit weer doen? Help dit vir jou, want ons het daar nog 31 vrae wat ons nie geantwoord het nie. Maar jy moet gaan huiswerk doen, want morgenoggend is skool. My ma wil 6:30 ry. En as jy nie nou gaan slaap nie, is sy kwaai, want dan gaan jy laat wees. So ons moet klaarmaak. Is daar enig iemand wat wil hê ons moet iets... Ek heb ons te vraag. Is tattoos verkeerd? Rias? De Boa, wat denk jy? Obviously. Absoluut. Denk ek nie so nie. Nou nie. Heiden. Satans aanbidder. Oké, kan ons dit los vir die volgende keer? Dankie, wie ook al jy is. Rias is het definitief nie. Ja, maar as jy die kreef eet en jy kleren dra wat meer as een materiaal is, lyk dan... Lyk of jy kop op 'n koerant aan die slaap geraak het. Jy bly in 'n pastorie, ou. Dis so, kyk al kant paaikie, los my tattoos uit. Oké, ek dink ons moet afsluit. Baie dankie. So, laaste woord van elkeen van julle. Ek sê, okay, die Heidelbergse katechismus vraag 1. Wat? Sondag 1 sê vir ons, wat is ons enigste hoop in lewe en dood? En dis wat ons in Jesus Christus behoort. En die Westminster Confession begin ook, what is the chief end of man? To know God and glorify him forever. So gaan lees om die goeders alles weer deur. Daar is great gedaan en dis positief. Blinders klas gaan toetskryf daaroor einde van die jaar. Ek moes toetskryf daaroor. Toe ek in graad 11 was, jy maak grappies. Ek moes Dis hoekom jy toe na die charismatiese kerk toe is. Ja, dit is so nie, as 'n bietjie minder, Laaste woord. Herman? Ja nee, al wat ek vir julle kan sê is dat het 'n groot verskil in my lewe begin maak het toe ek besef het mens kan vra en al die antwoorde kry. So ek is bly dat Boa het hierdie gedoen. Ek is vir hom dankbaar vir julle onthaalwe ook, want dit is goed om so iemand te hê en te ken. So ek is bly ons gaan dit weer doen, maar ja, julle sien my weer. Hulle laggie vir jou nie. Nee, hulle kan ook. Hulle laggie vir jou nie. Hulle is hulle wil graag hierdie weer doen. Rias, laaste woord. Moet net vir Rias die paswoord gee nie. Ja, vat jy dit af. Nee, al wat ek vir julle wil sê is, ons verstaan die lewe is moeilik. Die lewe is moeilik genoeg dat jy nie jouself onder soveel druk hoef te plaas nie. Die lewe is moeilik genoeg dat jy nie, nou moet ek my woorde mooi ding, want anders gaan te boel vir my met 'n voice note battle begin. Die lewe is moeilik. Die Here is lief vir jou. En al doen jy wat, die Here is lief vir jou. Jy beteken iets, want God gee jou waarde. Al slip jy op, jy beteken iets. Al maak jy die grootste fout in die wêreld, die Here is lief vir jou. Al verstaan jy nie wat aangaan nie, die Here is lief vir jou. Al vind jouself in die donkerste plek, die Here is lief vir jou. Die Here is lief vir jou. Al weet jy nie wat die antwoord vir die vraag is nie, die Here is lief vir jou. Al hou niemand anderster van jou nie en jy's alleen, die Here is lief vir jou. Want hy sê so. Ja, net om by Rias aan te sluit. Die pad weg van die Here af mag 1000 tree wees. Die pad terug na die Here toe is altyd net 1 tree. En dit is om te sê, Here, ek is jammer. So, vind troos daarin. Vir Paulus het die Here gesê, toe Paulus gesê het, vat asseblief hierdie doring in die vlees my al weg. Toe sê die Here van my genade is vir jou genoeg. Dat is baie goed wat ons partykeer 'n lang pad mee moet stap. Juist omdat ons die Here daardeur kan verheerlik iewers in ons lewe, vertrou dat die Here se genade genoeg is en leef in die vryheid van die Here.